akelig. Hy skryf regtig nie lekker nie. En my klein lippetjies. Gaan ek hierdie stokkie gebruik, want dis nou baie klein van die laai. Hierdie ou velkleertjie opsit. Dis ek 'n mooi pink op die wangetjies.
die ou kleinste ou stukkie, maar is die mooiste pien. Dit is al wat ek van hom het. En hy selle pink is op die neusie.
boonste lippie is gewoonlik donkerder as die onderste een. Onderste een is altyd lig en gewoonlik dikker, breër. Ek net by die, ek gaan weer terugkom na die gesiggie vir detail, maar ek wil net graag aangaan hier by die nekkie vir eers. Het is nog nie 100% nie, maar ek wil so bietjie aangaan, ek gaan weer terugkom met al die finishing touches later. Ek gaan net bietjie by die nekkie aangaan.
nou gaan ek met die haartjies in die donker aan, nou kom die lekker, lekker, lekker donker in. Mense is gewoonlik bang vir hierdie stap, om my donker in te sit. Gewoonlik baie bang. Dit is 'n persoonlike ding, party hou van die grof wat deurkom, party hou van die glad. Dit is 'n persoonlike smaak. Ek hou van die variasie. Dis nou lekker. Nou begin alles nog vorm in. Ek sal weer terugkom. Ligte haartjies insit en dan weer met die donker ingaan. Ok, nou gaan ek 'n bietjie weer ligte stukkies hare insit. Ek dink ek gaan met die heel ligste stukkies begin en gaan ek so van lig na donker. Die heel ligste stukkies.
vir die hare die velkleur is nie. Hmm. Miskien kan ek. Die maklikste deeltjie. Kom nog donker op en gaan die haartjies weer vorm. Kan ek hierdie donker insit? Baie keer los mense om so half klaar, hulle maak net 'n gedeelte klaar. Hulle kan hierdie gesiggie klaar maak en hierdie so half onklaar. Is ook mooi. Dan kan mens basies net die teken, verder teken. Die teken die basies hier verder en jy los dit onklaar.
jy hoef dit nie alles 100% klaar te maak nie, kan daar nie teken. En dan maak hulle net bijvoorbeeld die gezicht klaar, of een stukkie van die haare by. Soos maar een persoonlijke ding hoe ver jy wil gaan. Nou gaan ek weer die donker inbring. Weer terug naar die lucht. Thank you.
Ek het net 'n bietjie met spyt, hy raak nou 'n bietjie versadig. Maar ek gaan nou maar so 'n bietjie druk en kyk hoe ver kan ek toe gaan. Dit is baie donker. Mens sien maar baie min van die haartjies daar.